Lees vir ons Psalm 139, die eerste klomp verse. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie een woord op my tong nie, of U, Here, weet wat het gaan wees. U omhels my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Waarin sal ek gaan om U gees te ontvlug? Waarin sal ek vlug om aan U teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op naar die hemel, is U daar. Gaan lê ek in die doderyk, is U ook daar. Vlieg ek naar die ooste of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei U hand my, hou U rechterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom my om 'n nag te verander, maar vir U is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag is lig soos dag, duisternis is so goed soos lig. U het my gevorm en my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is U gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is, en as ek daarmee klaar is, sal ek nog steeds met U te doen het. En dan 1 Samuel 16, net soke enkele verse, vers 7, net die achtergrond skets, die Here het vir Samuel gesê dat hy 'n nuwe koning gaan aanwys in die plek van Saul en dat dit gaan wees een van die seuns dan van Isaï. En dan kom Isaï se seuns by hom verby, maar luister mooi wat sê vers 7. Maar hy, dis nou God, sê vir Samuel, moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike. En dan van vers 11 af, daarom het Samuel vir Isaï gevra, is dit al jou seuns die? En hy het geantwoord, die jongste is nog oor, maar hy pas nog nou die skape op. Toe sê Samuel vir Isaï, laat haal hom, want ons eet nie voordat hy nie hier is nie. Isaï het hom laat haal, hy het 'n rooi gelaatsteer gehad, mooi oë en 'n goeie voorkoms. Toe sê die Here, staan op, salf hom, want dit is hy. Samuel het die horing met olie gevat en hom voor sy broers gesalf. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtdadig in Dawid gewerk. Daarna het Samuel klaargemaak en na Rama toe teruggegaan. En dan hoofstuk 17 van vers 38 af, as jy net omblaai. Saul het sy eie uitrusting vir Dawid laat aantrek. Hy het hom bronshelm op sy kop gesit en hom hierna en harnas laat aantrek en Dawid het Saul se swaard behoor sy uitrusting vasgegord. Maar hy kon nie loop nie, want hy was dit nie gewoond nie. Skus, ek wil net hier stop, die voorafgaande, ek kan vaar almal weet nou, dit is Goliat, en Dawid wat vir sy broers kos bring, en dan hoor hy Goliat wat heeltyd die linies van God beledig, en God beledig, en dan spreek sy broer hom eindelijk aan, en sê eindelijk vir hom, maar wat soek hy hier? Hy sê soldaat, en net voor het sien ons, hy Saul ook vir hom, maar wies jy, jy kan nie teen Goliat gaan oorlog maak nie, en dan sê hy, maar hy gaan, en dat die Here hom beskerm het, en hy, wanneer hy sy pa se skaap opgepas het, en wanneer hy daar bere gekom het, of leeuws gekom het, kon hy elke keer hulle oorwin het, in die naam van die Here, en die krag wat die Here van hom gee, en dan sê hy, sien kans om Goliat aan te vat, en dan wil Saul hê, Dawid moet sy wapenrusting aantrek, maar dan werk dit nie vir Dawid nie, dan lees ons verder. Dawid sê toe vir Saul, ek kan nie hiermee loop nie, want ek is dit nie gewoond nie.
En David het uitgetrek, hy het sy kierie in sy hand gevat, 5 gladde klippies in die spruit uitgesoek, en dit by sy skaapwagters goed in sy slingersak gesit, en met sy slingervel in die hand het hy op die Filistyn afgeloop. Die Filistyn het al hoe nader gekom na David toe, terwyl sy skildraer voor hom was. Toe hy vir David sien, het die Filistyn hom met minagting aangekyk, omdat hy jonk was, met 'n rooi gelaatskleur en 'n mooi voorkoms. Die Filistyn het vir David gesê, is ek 'n hond dat jy met kieries na my toe kom? Hy het David toe in die naam van die Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir David gesê, kom 'n bietjie hier dat ek jou vleis vir die roofvoëls en vir die wilde diere kan gee. Maar David sê toe vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almachtige, die God van die leens van Israel, wat jy verkleineer het. Ons lees net tot so ver. Wie is jy? Ek dink dis 'n aanvanklik lyk het vir ons na 'n eenvoudige en 'n maklike vraag om te antwoord. Maar as ou mooi daaroor gaan begin dink, dan is dit nie noodwendig so eenvoudig en so maklik om eindelijk te antwoord, maar wie is ek nie? Wat is die kerngoed, die belangrike goed in my lewe, wat maak wie ek is? Ek dink daar is verskeie redes, hoekom ons nie meer lekker weet wie ons is nie, ek dink ons gejaagde lewe is een van dit. En ek kom achter as ek met mense praat, mense in vandagse tyd weet nie meer lekker wie hulle is nie. Hulle sukkel om mooi te kan definieer, maar wie is ek? Baie van die wat hier so sit het, waarskynlik moontlik, toe ek die vraag gevra het, wie is jy, gedink onder andere aan jou beroep? Nee, ek is 'n dokter, of ek is 'n prokureur, of ek is 'n boer, of ek is 'n technikus, of ek doen admin werk, of wat ook al. En dan trap ons eintlik in die struik, want dis nie wie jy is nie. Dis wat jy doen, dis die beroep wat jy het, maar dis nie wie jy is nie. Ja, jy leef wie jy is uit in jou beroep, maar dis nie die ding wat bepaal wie jy is nie. En ek dink om die vraag te antwoord, wie is jy, moet ons eers gaan kyk, nou maar wat is die goed wat alles bepaal wie ek is? En as mens na die sielkunde gaan kyk, dan die sielkundige so klompie goed, en hier is nou net in kort, so paar, wat hulle sê wat maak wie jy is. In die eerste plek is dit jou DNA, jou genetika, ne? Toe jy gebore is, is jy gebore met 'n sekere DNA, sekere genetika, en dit bepaal sekere van die goed in jou lewe. Nie net jou fisiese voorkoms en hoe jy lyk nie, maar ook sekere goed rondom jou persoonlikheid. Nou, weet ons, word deur jou genetika bepaal. Tweedens sê die sielkundiges, maar omgewingsfaktore, nê. Hoe het jy groot geword? Waar het jy groot geword? Wat was die groot wêreld tendense en goed wat gebeur het toe jy groot geword het? Meeste van ons wat hier so sit het groot geword in die tyd toe jy kind was, was daar nie selfone nie. Nee. Vandag se kinders word groot met selfone, hulle kan self nie eers 'n wêreld inding sonder 'n selfoon nie. So dit alles het 'n invloed en 'n impak op jou oor wie jy is. Het jy in die oorlogsjare groot geword of het jy in vrede groot geword? Nee. Het jy ryk groot geword, het jy arm groot geword? Al hierdie goed het 'n invloed op hoe jy oor jouself vandag dink en wie jy sê ek is vandag. Dan natuurlik jou geestelike oortuigings. Almal het, party mense het, glo niks nie, maar dit is nog steeds 'n geestelike oortuiging, want jy glo niks. Nee. In wie glo jy, in wat glo jy, hoe glo jy oor God? Nee. Hoe lyk jou prentjie van God? Dit wat ons so 'n bietjie laas week by stil gestaan het, is om vir mekaar te sê, maar hoeveel God hê, moet ons hom sien. Dit bepaal ook oor hoe jy jouself sien. En natuurlik ander mense se opinies, en ek dink ander mense se opinies speel baie keer 'n baie groter rol in ons lewe as wat ons enigstens wil erken of besef baie keer, en dan jou eie opinie oor jouself. Dis alles goed wat bepaal oor hoe jy oor jouself dink en hoe jy hierdie vraag antwoord oor wie is ek. Maar dan weet ons almal natuurlik oorkoepelend staan God. God is toch die een wat my geskep en gevorm het. Psalm 139 sê het so mooi vir ons. God weet alles van jou af. Nee. God ken jou beter as wat jy jouself ken. Want voordat er nog eers 'n gedagte in jou kop opkom, weet die Here al wat jy gaan dink.
Hoekom? Want hy het jou gevorm, hy het jou gemaak. Psalm 139 brei so mooi uit om vir ons te vertel van hoe God ons fysisk gemaak het, maar God het jou nie net fysisk gemaak nie, hy het vir jou een bepaalde persoonlikheid gegee. God het besluit en gesê, maar hierdie persoon gaan hierdie gawe sê, hy gaan hierdie talente gee, hy gaan goed wees hiermee, en dis ook om die prentjie so mooi is wat sê, nee, jy is handgemaak deur God. Elkeen van ons wat hier so sit is handgemaak deur God. Jy is nie een kopie van iemand anders nie. Jy is nie een deel van, soos die Engelsen sê, van mass production nie. Jy is uniek handgemaak deur die almagtige skepper God. Hy het jou handgemaak. God het door elkeen van ons drome gehad, toe hy jou in Psalm 139 vir ons verduidelik, toe hy jou geskep en gemaak en gevorm het en vir jou persoonlikheid gegeet en gawes en talente gegeet, het God drome oor jou gehad. Drome van wat hy graag wil hy moet bereik in hierdie lewe. Drome oor wat hy graag wil hy moet verwesenlik in hierdie lewe. So daarom behoort die belangrikste stem in my lewe te wees, wanneer ek die vraag antwoord wie ek is, behoort God se stem te wees. Ek moet in die eerste plek gaan luister, maar wat sê God, wie is ek? In sy oë. En dis waar oor vandag se tema gaan, is om die week hier op nie te gaan kyk, maar hoeveel God hê, moet ek myself sien? Hoeveel God hê, moet ek na myself kyk? Ek het sommer net so vinnig hier 'n paar enkele gedagtes oor hoe sien God jou. God sien jou as sy skepsel, sy maaksel, Genesis 1:26. Hy sien jou as sy ewebeeld, Genesis 1:27. Hy sien jou as sy verteenwoordiger hier op aarde, ook vers 27. Hy sien jou as sy kind en sy erfgenaam, gaan kyk bietjie weer mooi wat sê Romeine 8:17. God sien jou as sy getuie, Handelinge 1:8. God sien jou as sy geliefde. Gaan lees bietjie in die briewe van Paulus en van die ander skrywers, hoeveel keer word daarna verwys na die gelowiges as geliefdes. Wat God sien jou as sy geliefde. God sien jou as sy bruid, 2 Korintiërs 11:2 en verskeie tekste in Openbaring. En so sou ons kon aangaan, hier is maar enkeles wat ek noem. Daar is die vandag tyd om by allemaal stil te staan en daarom is het so belangrik dat ons elkeen die boekie gaan kry en bykie na die dagstukkies gaan kyk, want in die dagstukkies word daar weer klem gelee op ander aspekte. Maar dis onder andere hoe God jou sien, wanneer hy na jou kyk. En dan is die vraag, maar hoe sien ons onsself? Want sien ongelukkig het ons in hierdie lewe toegelaat dat ander stemme harder raak, ander opinies harder raak oor wie ek is as wat God se stem tel. Ons luister te veel na wat ander van my dink. Ek besluit te veel oor wie ek is op grond van wat ander van my sê of hoe ander teenoor my reageer. Nee, soms is dit nie wat mense vir jou sê nie, miskien baie keer is dit hulle reaksie teenoor jou. Soms is dit nie mense nie, soms is dit die omgevingsfaktore of incidente, goed wat met jou gebeur het. Iewers waar jy iets probeer het en jy erg vernederd gevoel het en nou gooi dit 'n skadu oor wie ek is in jou lewe. En nou glo jy, maar ek kan niks regkry nie, want kyk, hierdie ding wat ek gedoen het, het nou alweer geflop. Ek was alweer onsuksesvol met X, Y of Z. En dan maak jy, en jy veroorsaak, dat al hierdie ander stemme harder in jou lewe begin inpraat, as God se stem, wat vir jou kom sê, maar wie is jy? Ek dink een van die redes is, ons maak nie meer genoeg tyd vir God nie. Ons leef in so'n gejaagde wêreld, waar ons met so'n klomp goed besig is, dat ons nie meer God se stem kan hoor nie. Want ek is te besig. Ek moet van die een punt na die ander punt ja gaan hardloop en as jy kinders op skool het, dan sal almal weet waarvan ek praat, nee, dan is dit nog in die middag al die aktiwiteite by wie en waar jy moet uitkom, en is programme en is huiswerk en is jou eie lewe, mense se werk, las, raak, deesda, al hoe meer, soos wat mense werke verlaat, word nie wis nie weer aangestel nie, en die wat daar is moet maar net die ekstra werk hanteer, nee, so ons jaagd, raak so gejaagd, en dis een van die redes, hoekom ons nie meer God se stem hoor nie. Dis een van die redes, hoekom ons nie meer hoor, maar wat sê God vir my, wie is ek nie, want ek spandeer nie meer genoeg tyd in God se teenwoordigheid, waar kan hoor, wat sê die Here vir my, oor my nie.
So lees jy meer genoeg Bybel en leer in die Bybel, maar wat sê God oor my? Hoeveel God hy moet ek oor myself dink nie? Geen wonder nie, ons leef in 'n wêreld waar so baie mense een swak selfbeeld het, of so baie mense een oordrewe dink van hulself het en te veel van hulself dink, en is baie keer juist gewortel in 'n swak selfbeeld. Al dink hulle te veel van hulself, want hulle probeer kompenseer vir goed wat hulle voel is missing. So as ek een goeie gesonde selfbeeld wil hee, as ek een effectieve instrument in Godse hand wil wees, as ek een goeie lewe op aarde wil leef, dan moet ek eerste plek hoor, wat sê God oor my? Lees mooi wat staan op die bord, wat God van my weet is belangriker as wat mense van my dink. Want ons het hier gelees, God is die een wat jou geskep het, hy het jou gevorm, hy het jou gemaak. Hy ken jou baie beter as enig iemand anders. Hy ken jou beter as al die ander mense wat 'n opinie oor jou het. Hy ken jou beter as jy self en die opinie wat jy oor jouself het. Want soms is het ons self wat ons afbreek, ne? Ja, natuurlik moet ons agslaan oor die opinies van ander in ons lewens. Ons moet toch luister wat ander oor my sê. Te help om my karakter te vorm, te help dat ek kan groei in die lewe. Maar ons moet selektief wees na wie se stemme ons luister. Want ons luister baie keer te veel na mense wat besig is om ons af te breek en af te kraak. Ons luister baie keer te veel na mense wat my seer maak omdat hulle eeuws langs die pad seer gekry het en nou maak hulle ander weer seer en nou beïnvloed dit my eie selfbeeld oor wie ek dink, wie ek is. Ek dink as ek vanoggend sou hier deurstap en vir mense begin vra, sou elkeen waarskynlik insidente kon noem van waar jy seer gekry is, waar jy afgebreek, afgekraak gevoel het, oor woorde wat mense vir jou gesê het. Goed wat mense teenoor jou gedoen het. Baie keer is het meningsvormers in ons lewe, veral toe ons jonger was, wat goed gesê het wat ons selfbeeld skade aangerig het, nee. Wat voet goed vir ons gesê het, en nou glo ons dit maar. Nee, die wiskunde onderwijzer wat ook vir jou op laerskool gesê het, man, jy sal nooit wiskunde kan doen nie, en dit het in jou kop vastgesteek, en jy glo tot vandag toe nog, ek sal nooit kan wiskunde doen. Nee, of een ma of een pa wat vir jou gesê het, ach nee man, jy is so onbeholpen en so lomp, jy sal nooit iets kan doen nie, en tot vandag toe glo jy dit. Baie keer beleef ons dat mense ons dat voel dat ons nie goed genoeg is nie, nee. Baie keer voel jy, toe jy as kind was, was jy nooit goed genoeg vir jou ouers gewees nie. Of dalk het mense jou laat voel dat jy is net nie daar waar hulle jou wil hê nie. Het kan 'n onderwyser wees, het kan 'n familielid wees. Het kan 'n vriend wees, nee, wat hulle rug op jou gedra het. Het kan in 'n verhouding wees. Hoeveel mense kry nie seer in verhoudings, wanneer hulle beleef die ander persoon, laat hulle verstaan, maar jy is nie goed genoeg, dat ek verder met jou wil uitgaan nie. Hoeveel mense kry nie seer in werksverband, wanneer jy by die werk beleef, dat jy nie meer goed genoeg is nie. Dat mense jou laat verstaan, maar ons het jou nie meer nodig nie. En dan kry ons seer, juist omdat ons te veel luister na hierdie stemme. Te veel aandag skenk aan hierdie stemme, wanneer het kom by wie ek is. Lees wat staan daar, die grootste tronk waarin mense kan leef, is die vrees vir wat ander mense dink. Ons sit ons self in 'n tronk, omdat ons te geplaas oor wat dink ander van my. Plaas daarvan om in die eerste plek te vraag, maar wat dink God van my, hoeveel God hy moet ek leef, hoeveel God hy moet ek verander? Ons sit baie keer met een skeefgetrekte beeld van onsself. Dit is amper soos hierdie spieels waarin die mens kyk, ne. Partij van julle het al gesien. As hy nou van hierdie spieels kyk, hierdie snaakse spieels, dan geef vir jou helemaal een disproportionele prentjie van jou, hoe jy fysies lyk. En ek dink baie keer lyk wie ek is so. Want ek luister te veel na al die ander mense se stemme. Ek luister te veel na my eie stem. Ek laat te veel toe dat omgewingsfaktore en goed wat in my lewe gebeur het, insidente, die bepalende faktor is oor wie ek is. En eindelik moet God die primêre faktor in jou lewe wees. En as ons dit reg kry en begin na God se stem luister,
Is dit so belangrik? Luister mooi naar die volgende. God het my lief op grond van wie hy is en nie op grond van wie ek is. Denk mooi daaroor. Want dit is een van die groot goed wat ons nie verstaan nie en sukkel om te begryp. Want wat gebeur in hierdie lewe? Mense is lief vir jou en mense gee om vir jou op grond van wie jy is. Nou, as jy genoeg slim genoeg is en wys genoeg is en genoeg perform, dan hou hulle jou by die werk en hulle stel jou aan en so meer en so meer. Maar wanneer jy nie goed genoeg in hulle oë is, dan skuif hulle jou sê nou maar uit of dis hoe ons het beleef. So kan ons aangaan op klomp lewensterreine. Ons beleef dat in hierdie wêreld mense my lief het op grond van wie ek is en nie op grond van wie hulle is. Maar God kom sê, sy liefde hang nie af van wie jy is nie. God gaan jou nie minder of meer lief hê as jy sekere goed in die lewe doen nie. God het nie wit broodjies nie. God het elkeen van ons wat hier in die kerk sit vandag net so lief soos daai boemelaar wat daar op straat is. Hy het ons nie meer lief as daai persoon nie. Miskien moet ek 'n skokkende ding sê. God het ons nie meer lief as die ou wat daar buite aan drank verslaaf is, of die prostituut daar buite nie. Hy het daar net soveel lief as vir ons, want God het nie wit broodjies nie. En as ons daai ding kan begin snap, om te sê, besef, maar God is lief vir my op grond van wie hy is, nie op grond van wie ek is nie, en eintlik vra God van ons om daai selfde liefde te gaan uitleef, maar gaan nie veel meer daaroor sê nie, dit kom ons by volgende week by, as ons gaan praat oor hoe God wil hê ons ander mense na moet kyk. Nee. God se liefde vir my hang nie af van hoe goed ek is, hoe oulik is, hoe mooi en hoe goed ek perform in hierdie lewe nie. Hy is lief vir my omdat ek sy kind is, hy is lief vir my omdat hy my geskep het, hy my gemaak het, omdat hy al hierdie mooi drome vir my het. Maar God het hierdie mooi drome vir die ou wat daar buite ook is. Nee. Dit is hartseer vir God dat hulle daar buite is en nie binne is nie, ja. God wil graag allemaal deel hê van 'n geloofsgemeenskap. God wil hê dat allemaal hom moet erken en hulle drome moet verweesenlik. In die hartseer is dit dat die mense wat ek nou genoem het daar buite nie hulle drome gaan verweesenlik nie. Nee, God se drome oor hulle lewe nie, want hulle ken dalk nie God nie. Hulle stap dalk nie 'n pad met die Here nie. Maar God het ons allemaal lief. Nee, daai mooi bordjie wat daar sê, as jy jouself deur God se oë kan sien, sal jy mal wees oor jouself, nee. Ander ene sê, dat ons so dankbaar moet wees, dat God ons voetstoots lief het. God het hierdie volmaakte liefde vir ons. Omdat hy almagtig is, alomteenwoordig is, omdat hy die skepper God is. God kyk anders na ons, as wat die wêreld na ons kyk. En dis daar waar David se lewe inkom, en kom ons daar, laat ons daar oor lees. God het daar baie duidelik gesê, moenie na sy voorkoms of sy buitengewone lengte kyk nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die innerlike. God kyk anders na my as die mense om my. God weet wat het hy in my ingeskape. Maar, en daarom, ek bedoel, hoe moes David gevoel het? Dink so oomblikkie jou in David se posisie in. Samuel laat weet vir Isaia, hy moet kom en sy en sy seuns moet hierdie wydingsete bywoon, né? Volgende koning gaan uit hulle aangewys word. Maar David is so onintel, hy is die jongste, weet jy, ag los die jongste dat hy die skape oppas. Ons nooi hom nie eers vir die ete nie. Hy moet maar daar skape oppas, dis sy job. Hy gaan toch nie die koning kan wees nie. Hy het 'n rooi gelaatskleer. O, nee. Kijk, hy lyk mooi, maar nie, hy is te sag op die oog. Hy sal nie 'n koning kan uitmaak nie. Want hy is te sag op die oog. En wat gebeur? God kom sê, nee, dis juist David wat ek kies. Want ek het 'n plan met sy lewe, ek het 'n droom vir sy lewe, ek weet wat ek vir hom beplan het, van die begin af, toe ek hom geskep en gevorm en gemaak het. Want ek kyk anders na mense. Wat gebeur toe David geveg vir ons front toe gaan en vir sy broers die kos bring? Sy oudste broer Jakob half af en sê, wat soek jy en hy? Jy moet eindelijk gaan. Toe hy voor Saul kom en sê, vir Saul probeer moed in praat en sê, moet nie so sleg voor oor Goliath nie. Dan laat Saul hom ook eindelijk mooi weet, jy is eindelijk het 'n skaapwagter, wat kan jy nou doen?
Maar omdat hy nie na almal sy stemme geluister het nie, ne? Goliat het kom en hom verneder, hom vervloek, ne? Goliat vervloek hom. Wat doen David? Hy laat nie toe dat sy broers, ne, sy stemme en sy pa se optrede en Saul se stem en Goliat se stem die primêre stem van sy lewe word nie. Hy laat toe dat God se stem die belangrikste stem in sy lewe is. En wat doen hy? Hy kon Goliat aanvat. Deur homself te wees. Dink dis die baie belangrike ander aspek wat ons in hierdie teks raak sien. Wat gebeur Saul wil hê? David moet so Saul wees. Hy moet Saul se wapenrusting aantrek. Dan sê David, maar ek kan nie. Ek is nie 'n soldaat nie. Ek kan nie eers loop met hierdie goed nie. En wat doen David? Hy gaan terug na wie hy is. Wie is hy? Hy was 'n skaapwagter. En hy vat sy skaapwagtersgoed. Dit waarmee die Here hom uitgerus en toegerus het. En toe hy dit het, toe kon hy Goliat verslaan, deur te wees wie hy is. En ek dink, dis die ander belangrike ding. Die Here kom sê vir ons, ons wil te veel wees wat ander wil hê ek moet wees. Ons luister te veel na ander mense se stemme, dan word ek iets wat ek nie is nie. Dan word ek iets wat God nooit beplan het vir my om te wees nie. God sê, maar as jy effektief wil wees in hierdie saam, in hierdie lewe, wees wie jy is. Ja, natuurlijk groei ons karakter, natuurlijk verander ons, soos wat ons God se woord lees, maar dan is God die bepalende faktor in my lewe. Sy stem is die bepalende faktor, wat my maak groei, maak verander. Nie dit wat anders sê, en anders opinies oor my lewe nie. Net soos wat God 'n plan en 'n doel met David se lewe gehad het, so het hy 'n plan en 'n doel met jou lewe. Niemand anders op aarde kan die rol speel wat God vir jou beplan het nie. Weet beslis, jy is uniek en is hier vir 'n rede. Al laat ander mense jou voel of jy nutteloos is. Weet dat God vanoggend vir elkeen vanoggend hier kom sê, maar ek het 'n plan en ek het 'n doel met jou lewe. En net jy kan jy wees, niemand anderster kan jy wees. Want as hoe God jou gemaak het, geskep het, aan mekaar gesit het. Moenie probeer om iemand anders te wees nie. Dink net weer bietjie mooi wat sê God vir ons. Bekende Johannes 3 vers 16, dan sê God hierdie wonderlike, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die wêreld, jy is een van die wêreld, jy is een van God se skepsels, so kom ons maak dit net bietjie meer persoonlik. God het my so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat ek wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God is so lief vir jou, jy beteken so baie vir God, dat Jesus Christus bereid was om die Golgotha pad te loop en vir jou aan die kruis te sterf. Dis soveel werd jy vir God is. So moenie toelaat dat jy die ander mense se stemme wat jou afkraak, die belangrikste stemme in jou lewe raak. So wie is jy? Hoe wil God hê moet jy jouself sien? Enkele gedagtes. Jy is in die eerste plek die kroon van God se skepping. Sy verteenwoordiger, dis wat die Bybel ons leer. Jy is iemand oor wie God groot drome het, ne? God het hierdie drome oor jou, oor wat hy wil hê jy in die lewe moet bereik. Jy is 'n unieke mens met spesifieke gawes en talente wat God vir jou gegee het. God het jou unieke gawes en talente gegee en jou uniek gemaak sodat jy die doel wat hy vir jou het kan vervul. Jy is iemand wat God so lief het dat hy jy is iemand wat God so lief het dat hy jou sy kind noem. God het kon gekies het en gesê het, maar as jy tot bekering kom, dan word jy 'n slaaf. Nee, ons in ons kop het ons altyd hierdie idee van, as jy tot bekering kom, dan word jy 'n engeltjie, nee, as jy die dag doodgaan. Bybel sê dit glad nie, jy word nie 'n engeltjie as jy doodgaan nie. Jy is sy kind en jy gaan voort om sy kind te wees. Kind is 'n baie hoër status as om 'n engel te wees. Want as kind word jy ook sy erfgenaam. En erf jy alles wat Godsin is. Jy is sy disipel, jy is sy getuie, jy is sy ligdraer. Gaan kyk maar net mooi wat sê die Bybel alles oor ons. En jy is 'n oorwinnaar. Nee, deur Jesus Christus, is Christus. Jesus Christus het vir jou dit moontlik gemaak om 'n oorwinnaar te wees. Oorwinnaar oor die sonde, maar ook 'n oorwinnaar te wees oor al hierdie negatiewe stemme in jou lewe. Wat jou selfbeeld, wie jy is, kom afkraak.
Hou aan God vast. Luister wat sê God vir jou. Moet daarom nie langer toelaat dat ander op jou neerkyk nie. Moet nie langer toelaat dat ander se opinie oor jou die primêre opinie in jou lewe is nie. Moet nie langer na jouself kyk deur 'n vuil gekraakte bril nie, maar kry vir jouself weer 'n mooi nuwe bril om vir jouself op te sit, sodat jy jouself begin sien soos wat God wil hê jy moet jouself sien. Moet nie dat die bose jou toelaat dat jy enigszins iets anderster is as 'n koningskind nie. Want jy wat hierso sit, elkeen van ons is koningskinders. Want ons hemelse Vader is die koning van alle konings. Moet nie langer toelaat dat jou eie foute, jou eie swakhede, jou eie tekortkominge jou selfbeeld afbreek nie. Ons kyk so vas teen ons eie swakhede en ons eie tekortkominge. Ons kyk baie keer so vas teen die foute in ons eie lewe. En dat verlam dit ons. Kies vanoggend om God se stem in jou lewe te hoor. Kies om God die primêre stem in jou lewe te maak. Kies om so te leef dat jy al hoe meer dit sal word, dit wat God reeds in jou ingeskaap het. Aanvaar jouself met die foute en die tekortkominge wat jy het. Werk aan dit, dit wat jy kan verander, werk daarmee. Met God se genade help hy ons om in dit te werk, né? Maar sekere goed in my lewe moet ek kan aanvaar. Te sê, maar dis deel van wie ek is. As ek nie goed in iets is nie, is dit deel van wie ek is. As ek byvoorbeeld glad nie mooi kan sing nie, dan moet ek kan aanvaar, maar dis wie ek is, né? God het my nie gemaak om mooi te sing nie, want hy het 'n ander plan en 'n doel vir my. Kom ons kies om al hoe meer te leef, soos wat God wil hê ons moet leef. Met die wete, maar God het my lief. Hy het my lief op grond van wie hy is, en nie op grond van wie ek is nie. Ons gaan so sit, en dan gaan ons 'n lied sing, net so 'n bietjie om ons gedagtes te laat verder gaan. En na die lied gaan ek geleentheid gee vir stil gebed. Vooral ek vir elkeen vanoggend wil kom vra, maar kom bring jou seer. Kom bring jou swak selfbeeld. Kom bring al daai goed wat tot nou toe jy toegelaat het om jou te definieer oor wie ek is. Al die seer kry van die verlede, al die opinies van mense in die verlede. Wat jy dalk saamdra as 'n las. En kom sit dit voor die Here se troon neer. En laat toe dat die Here jou sal help om jouself te sien soos wat hy jou sien. As 'n koningskind. Kom ons sit net so en dan sing ons die lied.